Baie welkom aan elkeen wat hier is vanmôre. Mag vanoggend se diens vir ons elkeen iets meer beteken as om net op 'n Sondagoggend op te daag op die hoek van Hospitaal en Hendrik Verwoerd. Mag vanoggend se diens binne in ons harte leef 24 uur van elke dag. Dat ons uitgaan en die aanbidding vir 'n God wat groter is as wat ons kan dink, gaan uitleef. Sodat mense wat verlore is, ook hierdie verlosser, hierdie redder, kan leer ken. Weer eens baie welkom vir elkeen. Het ons enige besoekers vanmôre? Ek sien nie besoekers. Baie welkom, is daar nog besoekers vanmôre? Baie welkom, is daar nuwe intrekkers? Marlies is 'n nuwe intrekker, en sy kom ons sit sommer so en ons gaan net die Here se naam aanroep. Ons gaan vir die Here dankie sê. Vader, dankie dat ons vanmôre hier as die liggaam by mekaar kan kom. Waar ons die naam kan aanroep en waar ons werklik kan kniel voor 'n almagtige, alomteenwoordige, reddende Vader. Here, mag U naam groot gemaak word in hierdie diens vanmôre. En mag ons die heeltyd net met ons hande uitgestrek uitroep na U troon. Heilig, heilig, heilig is die Lam. Want U is waardig. Dankie, Vader. Voordat ons gaan begin, julle, gaan ons geleentheid gee vir offergawe. Ek gaan sommer net so 'n bietjie sit en speel. En dan sal ons begin met die diens. Sluit net die oë. Here God van liefde, dankie dat ons kan gee. Ons kom vanmôre kaalvoet voor U, op ons knieë, Here, en ons sê dankie vir wie U is. Here, gee dat ons hierdie offergawe slim gebruik, dat ons U koninkryk kan uitbou, en dat elkeen wat leef, sal weet, U is God, die enigste God. Dankie, Vader. Amen. Vriende, dis 'n lofdiens vanmôre. Ek het so een en ander wat ek ook met julle gaan deel, wat op my hart is. Maar ek dink, first and foremost, dink ek moet ons net sit en ons moet stil word. Stil word voor die Here. Stil word voor 'n almagtige koning. Vir die Seun Jesus Christus wat vir ons gesterf het en opgestaan het, sodat ons nie 'n ewige dood mag beerf nie.
Ek gaan ook nie vir die mense vir julle sê, julle moet opstaan of julle moet sit of dis regtig soos wat die Gees jou gaan lei. Julle, ek kry net hierdie gevoel, ons sing hierdie woorde. En soos ek sing, kom ek op die besef van wat ek sing. Wat sê my mond hier? My mond sê, Here, hier is ek. Ek stel myself in u hande. Doen u met my wat u wil. Ek het net so 'n paar gedagtes wat ek wil deel met julle vanmôre. Jy weet, elke dinsdagoggend dan het ons 'n personeelvergadering hier by die kerk. Ek en Pieter en partykeer is Hendrik by en Marlies
en model, en dan besin ons oor die week wat kom. In hierdie vergadering sal Pieter nou vir my dan die teksgedeelte en die tema vir Sondag se diens gee, en dan gaan ek nou hierdie week deur. Ek gaan sit in die kantoor, ek werk deur hierdie teks, ek kyk hoe hierdie teks by mekaar uitkom, en dan haal ek nou 'n paar liedere uit. Ek haal 2 prysliedere uit, en ek haal 2 worship-liedere uit, en ek haal 'n slotlied uit, wat 'n samevatting is of 'n oorgawe lied is. Die worship-liedere is gewoonlik liedere wat so mooi inlei in 'n gebed wat Pieter sal doen. Hoekom? Hoekom doen ons dit? Hoekom sing ons juis hierdie liedere daar? Hoekom sluit ons presies af met 'n lied soos wat ons afsluit? Het ons daai ou gewoonte van of tradisie van 'n toga en die wet en die profete, het ons dit verruil vir 'n ander resepie? Is ons werklik besig om die Here te worship? 'n God wat groter is as wat ek en jy gesamentlik aan kan dink. Voel ons dalk veilig in hierdie roetine wat ons doen? En ek sê nie dis 'n slegte ding om veilig te voel nie. Ek dink dis 'n goeie ding om veilig te voel. Ons is hier, ons is Damaswes familiekerk. As ons hier instap, is jy deel van hierdie familie. Maar ons moet versigtig wees, dat dit wat ons doen, nie net 'n gewoontetjie raak nie. Dat ons elke dag, 24/7, 'n lewe van aanbidding, en buig, en worship, sal leef voor 'n koning, 'n God, wat almagtig is, alomteenwoordig is. Hierdie lofdiens van vanoggend, het ek gedink om deel 1 te maak van 'n reeks wat ek graag wil doen. Wat sê die hart van aanbidding. Deel 1 gaan ons aanbid God vir wie hy is. Deel 2, ons aanbid God vir dit wat hy vir ons doen en dit wat hy vir ons beteken. En dan deel 3 is presies wat is alles aanbidding en hoe ons dit gaan doen. Ek vermoed in elkeen van ons, soos wat ons hier sit, en nie net ons wat hier sit nie, maar almal op hierdie aarde het 'n ingeboude soeke na iets of iemand wat groter is as ek. Want baie goed verstaan ek nie. En hierdie soeke vind ons partykeer in die wêreld, vind ons in sporthelde, akteurs, noem dit op, rocksterre. En ons as mens, so partykeer vreeslik baie opoffer om hierdie mense te kan sien. Hulle ken ons nie. Ons ken hulle ook nie regtig nie. Hulle ken ons net deur die hoeveelheid likes wat hulle kry op sosiale media. Maar as ons God follow en God aanbid, kan ons weet dat hierdie God wat ons aanbid, nie net daar is vir 'n like nie. Hy gee werklik om vir my en vir jou en vir elkeen van sy kinders, het hy hierdie intense liefde vir 'n wederwysige verhouding. Hy het ons eerste lief gehad. Dis ons eerste rede hoekom ons God aanbid. Hy het ons eerste lief gehad. God wou van die begin af 'n connection gehad het met mense. Hy wou nie net die mens gemaak het en daar gelos het nie. Hy sê in Genesis 1 vers 26, toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger.
ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die maakdiere en die wilde diere, en al die diere wat op die aarde kruip. Ek weet nie of ons altyd besef nie, maar geen ander iets wat geskep is op aarde, is geskep in God se beeld as verteenwoordiger nie. Dis net die mens. Die mens is uniek in God se skepping. En hy het sy oorvloedige liefde gewys vir ons. As ons lees in Psalm 139, lees ons dit, dat hy vir ons ken, elkeen van ons, van die moederskoot af, van voordat jy gebore is, weet hy hoeveel hare is op jou kop. Is dit nie 'n ongelooflike ding om te besef nie, julle? Amen. Prys die Here. Hier het deur grond en U ken my sit en ook my staan. En U ken my gedagtes en U bepaal my weg. Kom ons sing saam. O, ek het iets vergeet. Ronel, waar is jy? Daar is Ronel daar agter. As jou gees jou lei om saam met Ronel sy het vla saamgebring, sy gaan daar so in die voorportaal gaan hulle met vla dans terwyl ons sing. En as die gees jou so dring, gaan join na daar so sy het vla en terwyl ons sing en die Here se naam groot maak en loof en prys, dan kan jy ook iets sing. Here deur grond lê my sit en oor my staan.
Ek soek U, o God, my God, los na U God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader, om by U te wees, om by U te wees. As ek soms aan U dink, my God, wys in U naam, en weet ek U naam my, U hand ondersteun my. Ek wil naby U bly, ek wil naby U bly, want U liefde is meer werd as die lewe. Daarom sal ek U vir altyd bly. My hande ophef om U naam te eer, want U is die Heer vir wie ek lewe, lewe, lewe. Soos 'n wildsbok wat slaan, daar waterslaan my siel na U wil leer. U alleen is my hart verlange, en ek bring aan U die eer. U alleen is my krag en stil, aan U alleen wy ek nou myself. U alleen is my hart verlange, en ek loop U as my Heer. Want U liefde is meer werd as die lewe. Daarom sal ek U vir altyd prys. My hande ophef om U naam te eer, want U is die Heer vir wie ek lewe, lewe, lewe. Soek U, o God, my God, ek dors na U God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader. Ek wil naby U bly, ek wil naby U bly, ek wil naby U bly, ek wil naby U bly. Hy nooi ons uit, net soos ons is. Maar een ding kan ons altyd onthou: Hy sal ons nooit los, net soos ons is nie. Wanneer sy Gees binne in ons hart begin leef, dan verander hy ons denkwyse, want hy haal 'n hart van klip uit en sit 'n hart van vleis in ons lyf. Nog voordat jy bestaan, ken hy al jou naam. Hy sien jou elke dag en tel ook elke traan. Hy het jou so lief gehad, hy gee sy eie seun. Hy wag nou net vir jou totdat jy kom. Wat jy ook al doen, sy liefde sal bestaan. Ek sal jou ooit kan skei van God se liefde nie. Het jou so lief gehad, hy gee sy eie seun. Jy kan kom, want alles is vir jou. Kom na die Vader.
spreek, alles is volbring, jy kan net kom. Wat jy ook al doen, sy liefde sal bly staan. Ek sal jou ooit kan skei van God se liefde nie. Hy het jou so lief gehad, hy gee sy eie seun. Jy kan kom, want alles is volbring. Kom na die Vader, kom net soos jy is, jou hele hart en al jou pyn sal hom bekend. Liefde wat hy gee en die woorde wat hy spreek, alles is volbring, jy kan net kom. Kom na die Vader, kom net soos jy is, jou hele hart en al jou pyn sal hom bekend. Liefde wat hy gee, die woorde wat hy spreek, alles is volbring, jy kan net kom. Ek kan so vir 'n oomblik sit. Weet, God het ons geskep vir 'n wederwysige verhouding. Nie net eensydig nie. Dit is nie net 'n verhouding van God se kant af nie, maar dit is 'n verhouding en 'n intieme verhouding van ons kant af. Ons worship, ons aanbidding, is ons antwoord op hierdie verhouding. Hierdie is die tweede rede hoekom ons God aanbid. Hy is goed, hy is waardig, hy is alomteenwoordig. Daar is geen ander een soos hy nie. Ons lees in die hele Bybel deur van God se goedheid en sy waardigheid. In Openbaring 4 vers 11 staan dit geskrywe: Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. En in 1 Kronieke 16:25 tot 27 lees ons: Die Here is groot. Al die lof kom hom toe. Ontzagwekkend is hy bo alle gode. Al die gode van die volke is niks. Dit is die Here wat die hemele gemaak het. Majesteit en luister straal uit hom uit. Krag en vrede vul die plek waar hy is. Julle, ek dink as ek al die in die psalms gaan kyk en al die psalms moet gaan lees wat die Here se grootheid en sy goedheid en sy waardigheid besing, gaan ons heel moontlik hier wees tot volgende week toe. Ek dink ons kan almal saamstem met Psalm 100 vers 5 waar daar geskryf staan: want die Here is goed en aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Hy is waardig om die boete neer en sy seels oop te maak. Want die het ons met die bloed gekoop in elke stad en nasie, volk en taal.
Here, net daai een ding kan maak dat ons neerval op ons knie en sy naam uitroep. Hosanna, die koning. Dankie. U is groot en U is goed. Die heelal pas in U hand. En ons is die kroon van sy skepping. U is groot. U is goed. En die heelal pas in U hand. En pas in U alles. Dieselfde alles wat die kruis gedra het, my die lewe gee. U is die voorreg om so God te kan aanbid. He's a good father. Hy's 'n goeie pa. Hy's 'n Abba Vader vir ons elkeen. I've heard 1,000 stories of what they think you like, but I've heard a tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you please and that I'm never alone.
good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. And I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you will find, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. 'Cause you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Love so undeniable, I can hardly speak. Peace so unexplainable, I can hardly think as you hold me. Deeper still as you hold me. Deeper still as you hold me. Deeper still into love, love, love. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You perfect in all of your ways. You perfect in all of your ways. You perfect in all of your ways to aan die Heer God almachtige geef. Halleluja, halleluja, aan die Heer God almachtige geef. Halleluja.
waardig is die naam, waardig is die naam, julle woorde, dink ek, ontgaan my. Waarlik, groot en magtig. Amen. Amen. Waarlike groot en magtige en alomteenwoordige God wat ons dien. Psalm 8 vers 4 en 5 lees ons hierdie woorde: as ek u hemel aanskou, die werke van die vingers, die maan en die sterre waaraan u 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mensekind, dat u na hom omsien. Jy weet, God se genade het geen perke vir die mens nie. Hy het ons waarlik lief. Hy is die een wat ons gered het. Psalm 8, Romeine 8:32. Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. In Psalm 145, 8 en 9, in die Engelse vertaling, the Lord is gracious and full of compassion, slow to anger, and great in mercy. The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works. Hier kom ons nou by die derde rede hoekom ons God aanbid. Sy genade en sy redding vir ons. Nie ek of jy kon dit self bewerkstellig nie. Net een wat dit kon doen. Jesus Christus. Want hy is die perfekte gewees.
my Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I never cease to worship you. Shout to the Lord, holy earth, let us sing. Power and majesty, praise to our King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hand. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. No, nothing compares to the promise I have in you. Is dit nie net amazing om dit te weet nie? Daar's niks wat compare to Jesus. Nothing compares to him. Jy het ooit gevoel wanneer as jou knie lam raak? Ek weet nie of jy dit gevoel het nie. Ek dink nou so terug, toe ek vir Judy ontmoet het. Julle daai eerste keer toe ek haar sien. My bobene het skoon lam geraak en my knie het lam gehad. Ek gevra, kan ek asseblief sit op die beanbag wat jy in jou kamer is, asseblief? Want daar het hierdie groot by my opgekom. Julle, wanneer laas het ons so gevoel, wanneer ons na die kruis toe stap, wanneer ons 'n leë kruis kan sien, en 'n leë kruis, en 'n leë graf, een wat vir ons gesterf het, sodat ons nie die ewige dood sal beerf nie, maar dat ons die ewige heerlikheid saam met die Vader kan beleef, en voor die troon staan, en sing, heilig, heilig, heilig. Is dit nie ongelooflik nie? Gaan my verstand te bowe, ek weet nie of dit julle verstand ook te bowe gaan nie, maar dit gaan my regtig verstand te bowe. Want by die Here kan ons skuil, hy is ons skuilplek, hy is ons redder, hy is ons alles. En hierdie lied sê, die Here is my vesting, en die Here is my krag, en hy is die bron van my redding, die een op wie ek wag. Ek dink ons kan regtig staan en die lied saam sing. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n waas
Spring op en sê dankie Here, dankie Vader, dankie Jesus. U het elkeen van ons vrygemaak. U het my persoonlik vrygemaak, vrygekoop van 'n ewige dood af, vry na die ewige lewe toe. Vir hom wat hom aanroep. Prys sy naam. Amen. Amen. Dit was dan ons derde rede.
Jesus het ons gered. Nou is die 3 dinge. Ons loof God, want hy het ons geskape, en hy het eerste vir ons lief gehad. Ons aanbid God, want hy is goed, en hy is waardig. En ons aanbid hom, omdat hy 'n genadige redder is. Ons staan net so, en dan maak ons net ons oorte. Here God, ek het nie woorde om te beskryf hoe ek voel nie. All the glory, al die glorie aan U. Want U het eerste vir ons lief gehad. Ons eerste lief gehad. U is 'n alomteenwoordige, waardige, goeie God. En U is ons elkeen se genadige redder. Elkeen wat sy naam aanroep. Dankie Vader, dat ons voor U kan buig en U naam aanroep. Amen. Vriende, ons gaan dalk nog so 1 lied saam sing, en dan gaan ons die res van die Sondag geniet. En dan is ek nog koffie en tee in die voorportaal. Hierdie lied sê, is so 'n ongelooflike lied. Lord of all creation, of water, earth and sky, heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high. Lord of all creation, water, earth and sky, heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth. Lord of heaven and earth. Early in the morning, celebrate the light. When I stumble in the darkness, I will call your name by night. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Precious Lord, reveal your heart to me. Father, holy, holy,
You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth. Lord of heaven and earth. Lord of heaven and earth. Amen. Kom ons sluit net die oë. Vader, dankie dat ons U mag aanbid en U kan aanbid. Omdat U ons geskaap het en U het ons eerste lief gehad. Dankie Vader dat ons U kan aanbid omdat U 'n goeie en 'n waardige God is. En dankie Vader dat ons kan neerval op ons knieë en U aanbid. Want U is ons genadige redder. Wat ons gered het van 'n ewige dood af. Met die dood aan die kruis. En dat ons kan weet dat ons nie 'n dooie God aanbid nie, maar 'n lewende God. Want daar is 'n leë graf en die Gees is elke dag met ons. Ons bid hierin dinge in die naam van die Seun Jesus Christus, ons redder en ons verlosser. Amen. Amen. En mag die Here jou seën met hierdie nuwe week wat voorlê, en mag hy ons elkeen versterk en krag gee vir die nuwe kwartaal wat voorlê. Wees geseënd. Amen. Lord of all creation, of water, earth, and